Oké, julle. Die woord vanoggend, my tema op die onderwerp vanoggend, ek dink van julle dit al gesien. En ek dink julle is baie bekend met die stuk, is as ek maar net sy kleed kan aanraak. En dit is die stuk van die vrou wat 12 jaar aan bloedvloeiing gelei het. Ek wil hê ons moet gou vinnig dit sommer lees. Lees as jy dit vir ons kan opsit, asseblief Markus 5. Kom ons lees dit gaan. En toe Jesus weer in die skei oorgevaar het, na die ander kant, het 'n groot menigte by hom vergader en hy was by die see. En daar kom een van die owerstes van die sinagoge met die naam van Jairus, en toe hy hom sien, val hy aan sy voete neer. En spreek hom dringend en sê, my dogtertjie is op haar uiterste. Kom lê haar die hande op, sodat sy gesond kan word en sy sal lewe. En hy het saam met hom gegaan, en 'n groot menigte het hom gevolg en hom verdring. En 'n sekere vrou wat 12 jaar lank aan bloedvloeiing gehad het, en veel onder baie geneesere gelei, en alle besittings uitgegee, het sonder om enige baat te vind, maar eerder erger geword, het van Jesus gehoor, en onder die skare van agter gekom en sy klere aangeraak. Want sy het gesê, as ek maar net sy klere kan aanraak, sal ek gesond word. En dadelik het die fontein van haar bloed opgedroog, en sy het aan haar liggaam bemerk, dat sy van haar kwaal genees was. En dadelik toe Jesus in homself die krag gewaar word, wat van hom uitgegaan het, draai hom om onder die skare te sê, wie het my klere aangeraak? En sy disippels antwoord hom, u sien dat die skare uitgedring, u sê, wie het my aangeraak? Toe kyk hy om haar en sien wat toe kyk hy rondom haar te sien wat het gedoen het. Die vrou wat gevrees en gebeef het, omdat sy wis wat met haar gebeur het, kom toe en val voor hom neer en vertel hom die hele waarheid. En hy sê vir haar, dogter, jou geloof het jou gered. Gaan in vrede en wees van jou kwaal genees. Dankie Here. Ek wil vanoggend vir jou vra, was jy op so 'n plek gewees, wat die vrou was? Of is jy dan? Was jy al op so 'n plek? Of is jy dalk op die oomblik op so 'n plek? Waar alles druk van alle kante af. En dan kom jy verligting. Jy is amper soos, die vrou was soos reg teen die muur, soos ons in Afrikaans sê. Daar is nou nie meer iets wat sy kan doen. Sy het alles uitgegee om gesond te word, en sy het eintlik erger geword. So daar was eintlik niks oor. Was jy op so 'n plek gewees? Sy is op so 'n plek wat net Jesus kan na ander raak en afgesond. So die vrou was benoud, sy was desperaat, en dan was sy meer uitred. 12 jaar lank, julle kan nou dink, en in daai tyd was sy eintlik maar onrein gewees, soos sy mag by niemand gekom het en niemand afgepraat het. En dink gewoon aan, al wat sy sê is, as ek maar net, want het afstaansheid van Jesus gehoor, en sy het natuurlik gesien wat gebeur met die mense wat hy gesond maak. En al wat sy kan sê is, as ek maar net sy kleed kan aanraak. So dis soos 'n gebed vir my. Dis soos om te bid, Here, as ek net die kleed kan aanraak. Maar daar is nou nie meer dat hy uitkrijg nie. Dan sal ek oké wees. Dan gaan ek verligting kom. Dan gaan ek genees word.
Kom ons draai vir die situasie op, voor ek verder gaan. Kom ons draai dit net gou om. Sê maar die vrou was ook die dag daar, maar sy was gesond. En sy was saam met die ander wat om Jesus gedring het, en ook aan hom aangeraak het. Sal iets met haar gebeur het? Sal daar iets binne haar gebeur het, as sy verby hom gestap het en aan sy kleed geraak het? Niks sou gebeur het nie. Daar is twee goed wat ek vanoggend net vinnig met julle wil aanraak, en dit gaan uitkom met die stuk uit. En die twee goed is, Jesus wil vanoggend met ons praat oor ons verhouding met hom, hoe dit lyk. En die tweede ding is, om te volhard in ons geloof in hom, om ons geloof te behou, nie net vandag nie, elke dag, tot die dag is, tot hy is gemaak. En dit is, daai tweede een is verskriklik op my hart. Ek het al baie hieroor gepraat, maar dit is asof die Here die hele week dit so hard op my hart druk, dat ons geloof sal behou. En ek weet, ons dink vanoggend, ons kan nie ons geloof verloor nie. En niemand kan dit niemand kan, soos die Here sê, niemand kan ons uit sy hand kom ruk, en dit is waar. Maar daar is verskeie verse in die woord wat sê ons moet ons geloof behou. En ons moet nie afdwaal van ons geloof nie. En dit is die twee goed wat vanoggend net by die Here vir ons wil kom sê vanoggend. En die eerste ding is, dis merkwaardig as ek kyk na die stuk van die vrou van bloedvloeiing, hoe ons gebeure verander wanneer dit binne draai. Wanneer daar drukking kom, en die drukking wil nie weg. En ek sien dit met myself, die laaste jaar seker nou. Dis asof goed van alle kante af, nie net op een plek nie, maar dis asof daar drukking is. En ek vra vir die Here, bring net verligting. Maar die Here is ook stil oor dit. En daar kom druk van mense af en van allerlei kante af, en dit voel vir my, die ding is heeltyd in jou gesig. En dit is asof die muur jou vasdruk. En jy is rigting die muur, jy weet nie meer wat se kant toe, want jy bid ook hieroor. Maar ek kom agter dat my gebede verander. My gebede verander. Baie soos die vrou sê. Die vrou sê, Here, as ek maar net die kleed kan aanraak. En ek voel dieselfde oor, Here, as ek maar net met my hele hart na U toe kan kom. As ek maar net met my hele hart kan soek na U. Want weet julle, ons kom baie keer met ons hart na hom toe, maar ons kom met 'n halwe hart. Ons is aan die een kant soek ons die Here, ons soek hom eintlik vir wat hy vir ons kan gee. En Here, ek soek gou hierdie oplossing, en ek soek gou hierdie wysheid en hierdie antwoord, en dit is nie verkeerd nie. Maar ek kry daai dringendheid in my, Here, as ek U net kan soek met my hele hart. Dawid sê vir Salomo, toe Salomo moet oorvat, Dawid is op sy einde. En dit staan in die hele Ou Testament voor. Hy sê vir hom, hou God se verordening, hou sy gebooie, en soek die Here met jou wandel, met jou hele hart. Soek hom met jou hele hart, aanbid hom met jou hele hart. Dit staan die hele woord vol, dat ons met 'n volle hart Jesus sal soek. Goed soos, Here, as ek maar net kan tyd maak vir U. En ons kan. Maar in sulke tye wat ek sê, Here, kom help my, om met my hele hart te soek na U, kom help my, om tyd in te sit vir U. Eerste, bo enigiets anders. Daar is so baie goed
En ons is besig met baie goed, en dit is goed, dit moet so wees. Maar dis seker tyd wat ek sê, Here, kom help my, dat ek tyd sal uitsit, eerste vir U. En Here, dat U my eerste sal wees in alles. In alles wat ek besluit, in alles wat ek dink, as ek in die oggend opstaan, dat U my eerste sal wees, in alles. Here, as ek maar net kan. Die verskil in my gebede, wanneer dit inhou te gaan. Dit is nie meer, Here, asseblief kom sê my dit, of wys my dat. En dit is nie verkeerd nie. Maar ons kan so gou uit 'n verhouding in 'n godsdienst ingaan. So gou. Ek kry myself kort op met dit. En as wanneer dit inhoud gaan en druk gaan, dat is gou besef, dit gaan oor ons, gaan oor 'n verhouding, met 'n verhouding met Jesus. 1 Petrus 1. Dat is baie vers oor dit, maar daar staan, as jy dit vir ons kan opsit, 1 Petrus 1 vers 6. Daarom verheug julle, al word julle nou as dit moeilik is. Here, hoe baie sit ons alleen by U, en ons sê net spontaan uit ons harte, Here, ek het U lief. Ek het U lief met my hele hart. Sonder dat enige iemand dit sien of hoor. Ja. Net spontaan. Nog 'n ding wat die vrou gedoen het, sy het dit in haar hart gebid. Ek noem dit nou 'n gebed, sy het dit gesê, maar dit is eintlik 'n gebed. Maar sy kon dit gesê het en gebid het, maar sy het dit nie gedoen het nie, was sy nie aangegaan. Dink gedaan, sy kon dit gebid het, en sy kan so begeer het daarna, om aan hom te raak, maar as sy nie opgestaan het, en gegaan het vir hom, om aan te raak nie, het dan niks met haar gebeur. So sy het aksie geneem. Soos ek in my uitroep na die Here, as ek maar net kan met my hele hart soek na U en soek na Jesus, moet ek ook aksie neem met dit. Ek moet aksie neem met dit. Dan sê Jesus vir haar kosbare ding. Hy het vir haar 2 goed gesê. Hy sê jou geloof het jou gered. En jy is van jou kwaal genees. So sy het gekry wat sy geglo het sy gaan kry. Sy is volkome genees, gaan in vrede, maar jou geloof, daai vrou 12 jaar lang uitgaan. Wat sê Jesus eintlik? Dat jou geloof sal behou bly tot op die einde. Want jou geloof het jou gered. Dit is vir my so amazing dat hy sê vir haar net daar. Al lewe sy om daar, jou geloof het jou gered, jou geloof sal behou bly. Daar's verskeie verse wat ek net gou vinnig wil van dit wat ek gesê het, van ons geloof is vir die Here baie belangrik vir ons, dat ons sal hoor en verstaan wat hy sê, dat ons geloof sal behou in hom, en dat dit nog sterker sal hou.
So 'n paar verse wat ek net wil wys oor dit. Dis 2 Timoteus 4:7. Paulus sê vir Timoteus: En dit is 'n ander gedeelte, Matteus 14. Ek gaan nie die hele daai gedeelte lees nie. Willem, jy kan hom eers gewoon net afval daar. Dis die gedeelte waar Jesus die eerste wonderwerk van die brode en die vis gedoen het. Nou, ons ken dit almal. En hulle is baie bymekaar, baie mense, Jesus se disippels, en dit raak donker. En sy disippels sê vir hom: Here, ons moet nou die klomp mense wegstuur, want dit raak nou donker en hulle moet gaan eet. En Jesus sê vir hulle: maar julle moet vir hulle, gee vir hulle iets om te eet. Dit is eintlik so amazing. Ek meen, ons het gelees, dis 5000 mans, nou, ek meen, dit kan nog soveel bytel. Jesus sê vir die disippels: gee die mense iets om te eet. En hulle sê maar, ek dink hulle praat van 200 penninge, ons kan nou gaan kos koop vir die mense, maar dis 'n paar maans later wat ons uitgegee. En Jesus vra hulle: wat het julle? En hulle sê 5 brode en 2 visse. En Jesus sê: bring dit vir my. En hy breek dit, en hy gee dit eers aan sy disippels, en hy lig dit vir die mense. En ek meen, ons almal weet hy, die kos raak meer, dit raak net meer. En die mense, daar staan in vers 20. Ek dink is 20 lede, ek kan het opsien. En almal het geëet, en almal het gesadig geword. Maar ander woorde, daar was oorvloed gewees. En dit wys ons dat dit nie vir Jesus iets is om vir ons te voorsien. Dit is nie vir hom 'n werk nie, dit is nie vir hom 'n uitdaging nie. Dit is nie vir hom 'n bekommernis nie. En ek praat nou vir myself, want 'n voorsiening is 'n ding wat ons altyd maar oor bekommerd is. Dit is nie vir Jesus iets om vir ons te voorsien. Dit is nie vir hom, as ek dit so kan sê, 'n werk, soos dit vir ons is, of 'n bekommernis. In my eie woorde wil ek dit so sê. Dit is nie vir hom moeilik. Vir hom, om vir ons te voorsien, is 'n plesier. Dit onafhanklik. Dit is vir Jesus meer 'n ding van, as ek vir jou voorsien in oorvloed, kan ek jou vertrou met dit. Kan ek jou vertrou dat jy by my gaan bly? Kan ek jou vertrou dat jy nog altyd met jou hele hart na my sal soek? As jy verstaan wat ek sê, is dit. En as ons die volgende vers lees, dit gaan net aan na vers 22.
Jy sal sien, ja, sorry, weer 22. En kyk goed daar, dit is vir die deel waar Jesus op die water loop, maar dit gaan net aan. Nog tyd, ons julle gaan nou, gelukkig hulle, nie gevra om te gaan nie te vra om op die boot te klim nie, hy het hulle gedwing. Die volgende vers. Nadat hy die skare weggesteeg, klim hy op die berg, om in eensaamheid te gaan bid. Jesus kom leer sy disippels iets oor verhouding met hom. Die eerste ding is dadelik, as Jesus met ons praat, moet ons dadelik reageer. Dit is wat hy verwag in ons verhouding met hom. Die oomblik as hy 'n opdrag gee, moet ons dadelik reageer. En dit was nie, ek kan julle nou al sê, dit was nie die disippels lekker om toe op daai boot te klim. Want dit nou lekker gegaan, almal is versadig, almal het geweet, het 'n groot onderwerp, almal praat natuurlik oor dit. Julle gaan nou alleen in die boot op die see. Julle moet nou gaan. Ek gaan bly en ek gaan julle nie leer dat daar nie vir julle sê dat dit noodsaaklik is om alleen tyd saam met Vader te spandeer. Ek gaan dit sommer vir julle wys. Jesus is alleen in die berg om te gaan bid. Hy wys hulle dat dit noodsaaklik is, dat dit 'n goeie ding is om tyd saam met Vader te spandeer alleen. En die ding is van dit, hy stuur hulle uit 'n maklike situasie na 'n maklike na 'n ongemaklike situasie. Hy stuur hulle alleen op die boot met 'n onstuimige see. En wat was dit dan? Partykeer is ons versadig is. Partykeer is ons oorverdien. Is dit nie so maklik om gehoorsaam te wees aan die Here se stem? Ons moet dan reageer. En ons doen nie altyd. Ons almal is skuldig aan dit. En dis hoekom ek sê dis vir Jesus so belangrik om te voorsien in sy naam. Maar kan hy ons vertrou? Nie net wanneer hy in hoofdlik vir ons voorsien, maar kan hy ons vertrou met daai ding wat jy vir die Here vra? Almal van ons. Ek praat nie net van gesond maak, ek praat van alles. Jy kan aan alles dink, huwelik, jou voorsiening, jou werk. Dan seker goed dat ons die Here vertrou voor, en dit is reg, daar is niks verlang nie. Maar kan Jesus my en jou vertrou, wanneer hy dit vir ons gegee het, om by hom te bly? Kan hy ons vertrou, dat ons dieselfde intieme verhouding met hom sal hê, wanneer hy dit vir ons gegee het? Dit is wat hier gebeur het. Jesus het die disippels iets kom leer, en hy kom leer ons vandag ook, dat die verhouding met hom is konstant. Konstant om hom te soek met jou hele hart. Dat hy jou eerste sal bly. En dis wat hy hulle leer. Daar is oorvloed. Dis nou lekker. Ons is versadig. Maar die oomblik is Jesus julle dwing in 'n boot in. Gaan in die ongemaklike situasie. En hulle was ongemaklik wel.
Dit was sleg. En Jesus het dit gesien. Hy sê dit in vers 48. Hy het gesien hulle kry swaar. So Jesus sien waardeur ons gaan. Almal van ons. Hy sien dit raak. Hy weet daarvan. Al antwoord hy jou nie daarop nie. Sien hy dit raak. En die wonderlike ding van dit is, Jesus daarop, terwyl hulle sukkel op die dood. En ek wil dit vir julle sê volgende, as jy gehoorsaam is dadelik aan die stem van die Here, waar jy miskien vir jou donder iets in, en jy is in daai situasie, wat ongemaklik is, sal Jesus opdaag op 'n manier wat jy nie verwag nie. Hy het op die see opgedaag, hulle het nie verwag, hy gaan op die water loop na hulle toe. Hulle het geskreeu van vrees, dat hy te zijn. So Jesus sal opdaag in jou situasie, want hy weet af. En hy sal op die regte tyd kom. En hy sal opdaag op so 'n manier as wat jy nie verwag het nie. En hy het in die boot geklim, en die storm het bedaar, dadelik. Want alles moet voor hom buig. Alles moet aan hom gehoor gee. En dis die wonderlike ding. Hulle het neergeval voor hom. Hulle was verwonderd. Hulle sê in Matteus, die deel van Matteus sê, hulle het neergeval voor hom en gesê, werklik, U is die Seun van God. Ons sien nou dat U die Seun van God is. Ons sien nou dat U is werklik wie U sê U is. En dan staan daar dit by vers 52 dink ek. Daar staan, denk ek, is het vers 52, wat Jesus sê, die disciples het by die vernedering van die brode nie werklik besef wat daar gebeur het, omdat hulle harte verhard was. Ja. En baie keer sien ons nie wat Jesus vir ons doen, omdat ons harte verhard is, vir wat ook al. En dis toe hy vir hulle stuur op die boot, om deur daai moeilike situasie te gaan. En dan te sien wat hy doen. Dat ons harte kan sag maak, dat ons harte kan verander. As ons harte verhard is vanoggend, dat ons net sal sê, Here, as ek iemand moet vergewe, as ek iets moet neerlê, kom jy op my nie. En dat ek sal anders gaan. Die laaste 2 verse wat ek vir ons wil lees. Hebreërs 3 vers 12. En dit gaan ook oor, maar vanoggend, oor dat ons geloof sal behou en dat ons sal aanhou soek na hom. Sorg daarvoor, broeders, dat daar nie miskien in een van julle boos sal word. Dit is deel van om ons geloof te behou in Jesus. Want ons kom by mekaar en ons gesels en ons kan mekaar in liefde vermaak as ons sien iets is nie reg. Dit is hoe ons op die pad bly saam met die Here. Dis een van die goed wat hy gebruik. Dis ook met so kosbaar as ons by mekaar kom. En net met mekaar kan gesels. Die laaste een is Hebreërs 11 vers 6. En sonder geloof is dit onmoontlik. Van die wat hom soek met sy hele hart.
Kom ons bid. Here, dankie vir die woord. Here, dankie vir die woord. Dankie vir die kosbare woord, Here, wat so waar is, Here. En ons kan op die woord staan vanoggend. Here, ek wil verklaar, Jesus Christus, dat U is werklik wie U sê U is, Here. U karakter is betroubaar. Daar is geen God buiten U. En vanoggend buig ons voor U, Here. Ons buig ons harte voor U. En ons kom lê hierdie woord voor U. Dat U vanoggend met ons kom spreek. Dat ons sal aanhou verhouding bou met U. Aanhou verhouding bou met U. En dat ons sal optree wanneer U praat. Dat ons sal gehoorsaam wees wanneer U praat. Dat ons sal hoor wanneer U praat. En dan sal aksie neem. Here, dat ons in ons harte vanoggend sal sê, Here, as ek maar net met my hele hart kan soek nou. As ek maar net U kan kies en kan hê as my eerste liefde. En dan dit ook sal doen, dat ons sal aksie neem met dit. Here, U sê U is 'n beloning vir die wat my soek. Here, dit is die waarheid. Dit is so. Ons sal beloon raak, die oomblik van ons soek, werklik in ons harte soek. En ek bid vir elke enige oggend. Ek bid vir elke hart. Ek bid, Here, as hier dalk hart is wat moet sê, ek moet vryspreek, ek moet vergewe, ek moet klaarmaak met dit, en dat. Here, ek bid dat U ons sal help. En Here, dan is my gebed vanoggend vir ons almal, dat ons geloof sal bou, dat ons geloof sal groei in U elke dag. En Here, al moet ons deur 'n moeilike ding gaan, dat ons sal weet, dat ons sal vreugdepunte uit, dat ons sal verheug wees daarin, want ons weet, dis om ons geloof te bou. Dis om ons geloof te bou, sodat ons kon volhard, en ons geloof kan bou tot die einde. Here Jesus, U is goed. Dankie dat U ons eerste lief gehad het. Here, seën hierdie dag, beskerm ons, laat ons veilig en seën hierdie week, tot U eer alleen. En ons bid dit in Jesus naam.